Vriende, dit is maar net so dat wanneer mense in 'n krisis is, dan doen jy nogal die blaming game. Nee, ek sien dit ook in die rugby byvoorbeeld, as ons span of ons cricket wat nou Sondag verloor het, word onmiddellik die antwoorde gesoek, maar wie se skuld is dit? Dit is altyd, ons soek altyd 'n persoon. En daarom is dit so belangrik om wanneer ons deur 'n krisis gaan, om nie te blameer nie. Vriende, veral met ons kinders ook en mense rondom ons. Ek sê altyd dat Japie, jy leer 'n drenkeling swemlesse nie. Dit Japie, jy sê vir 'n drenkeling, maar hoekom het jy op daai rots gestaan? Of hoekom het jy daar gemaak? Hoekom het jy dit so gemaak nie? Nee, vriende, ons wil so vinnig as moontlik die persoon uit die water uit help red of uitkry. En daarom bring dit ons by niks uit as ons deur krisisse gaan wanneer ons blameer nie. Dit sluit in om jouself te skop omdat jy in 'n krisis beland het. En dit is juist wat 'n krisis is, vriende, is dat ons weet nie altyd hoe ons daarin beland het nie. In 'n krisis moenie probeer vasstel wie se fout dit is nie. Belangriker is om te besluit wat om volgende te doen. Ons kan alles later weer ontleed. Vriende, jy kan later weer die persoon swemlesse leer of leer om nie op die rots te staan of daar te wees waar sy voet gegly het nie. Maar as jy dit nou probeer doen, word jy en die organisasie verlam. Vriende, dit is belangrik om wel later te probeer vasstel wat verkeerd geloop het. Maar dit help nie dat ons blameer nie, onsself nie of vir God of die lewe nie. Dit help nie, want die kaarte wat in ons gedeel is, met daai kaarte moet ons die beste doen. Dan 'n volgende ding wat ons nie moet doen in krisistye nie, vriende, is dat om hulp te weier nie. Dit is 'n les wat 'n mens met die tyd leer. As God toelaat dat 'n krisis gebeur, is hy ook besig om mense wakker te maak, om in te tree teen behoewe van diegene wat ly. Hy mag dalk iemand anders deur hulle eie krisis voorberei het om jou te help. Moenie iemand die geleentheid om gehoorsaam aan God se roeping vir hulle te wees ontneem nie. Vriende, sluk jou trots en laat toe dat hulle jou help. So in krisistye, wanneer mense wil help, moenie hulle hulp weier nie. En dikwels as ons deur moeilike tye gaan, dan voel ons, ag, hoe sal hierdie persoon nou kan help? Of hoe sal hierdie situasie kan help? Vriende, totdat ons mense toegelaat het om ons te help dra. En dan 'n laaste ding, in 'n krisistyd moenie vir God ontken nie. Mense hardloop of na God of weg van God in krisistye. 'n Krisis is 'n tyd om te bid. Jy moet leer om ten volle op God te vertrou. Vriende, jy sal nooit verbaas of nie in staat kry om jou te help nie. Hy het altyd 'n plan en dit is 'n goeie plan. Dit is nie miskien op jou tyd nie, maar hardloop na God, hardloop in sy arms en sê, Here, asseblief, help vir my, ook in die klein situasies in hierdie krisis.